Gerrit, wanneer het bij beesten en het bestuur van hulle kom, wat is volgens jou die enkele belangrijkste bestuursaspect om naar op te let? Gerrit, ja, ik denk die makkelijkste en ik denk iets wat ons kan waarnemen, is as ons lichaamconditietelling bij beesten ordentlik bestuur. Nou, hoekom sê jy so? Want die indicator vir herbesetting is die lichaamconditietelling bij kalving. Nie wanneer ons die bulle by die koeie sit nie. So dis belangrik, ek en jy as boer het 'n jaar tyd om ons kudde so te bestuur dat ons bij een lichaamconditietelling van 6 of 7 sê uit 9 moet uitkom. Ek dink dit behoort so bietjie hoër te wees by verse, eerder 'n 7, en ek dink by koeie sal 'n 6 of 'n 7 goed genoeg is. Ek dink dit is nodig om na 8 toe te gaan nie, want dit is net nie koste-effektief nie, jy weet. So ek dink dit is belangrik dat ons diere moet laat kalf op 'n goeie liggaamskondisietelling vir die grootste moontlikheid vir herbesetting. Ek wil as baie inligting wat dit bevestig. Jy weet, ek dink 'n 7 is jou herkonsepsie, sê my 85%, selfs jou tydperk van kalwing tot eerste hitte verlaag ook drasties, soos wat jou liggaamskondisietelling beter is wanneer ons kalf. Nou, hoe werk liggaamskondisietelling? Ek meen, as ons nou praat van 1's en 9's, wat is 1, wat is 9? Ek dink daar is 2, 1, baie ons werk uit 5 uit, ek hou van die 9, omdat ons 'n bietjie meer spesifiek kan wees. So 1 is eintlik brandmaar en 9 is spekvet. En dit gee jou dan 'n idee, so dis 'n bietjie oor halfpad, 6, 7, jy weet dat jy net begin om nie meer ribbebene te sien nie en so aan, maar ek wil dit net beklemtoon, dit gaan oor wanneer die dier kalf. En dis ook wat ook belangrik is, dat ons dan moet probeer om te kalf wanneer die weiding groen is en eintlik die kos is min is. En wat is, het jy dalk enige ander praktiese wenke vir ons produsente daar buite? Ja, ek dink, jy weet net, 'n praktiese ding is verharing. Ek dink ons kyk dalk nie genoeg daarna nie. En het is so dat diere wat vroeg verhaar, die Amerikaanse navorsing wys, 'n dier wat in Mei maand vir die jaar speen vir jou 'n swaarder kalf. So, en by ons sal het in November weer 6 maanden later. Ek dink die belangrike ding om te besef is, ons wil hê diere moet amper 'n truitjie aantrek. Jy moet so 'n bietjie haartjies kry wanneer het winter word, maar die belangrikste deel is, hy moet daai hare afskud, die oomblik en so vroeg as moontlik, as die somer weer begin. Baie interessante raad, Gerrit, baie dankie.